Wat sal jy doen as jy jou eerste sale maak nie in jou eerste week wat jy begin? Vandag 'n groot oorwinning met julle deel nie, maar Lei Orendal nie het in haar eerste week nie, haar eerste week wat sy begin het met haar aanlyn besigheid nie, toe maak sy 1600 k. Dit is 'n groot oorwinning en sy sê haleluja, dankie Here. Wat ek die meeste van 'n storie van hou nie, is dat sy begin het. Sy was nie bang om nuwe skills te leer. Wys net weer net dat elke persoon se reis is verskillend. Party mense maak sommer in hulle eerste week geld, ander vat langer. Maar die belangrikste is dat jy nie moet opgee so ongewoon. Jammer. Ek is ongelooflik trots op haar nie en ek kan nie wag om te sien wat sy volgende gaan doen. Vertel my hier in die comments nie hieronder nie, as jy vandag 'n 1600 k kan maak nie, wat sal jy met daai geld maak? Sal jy dit vir skoolgeld gebruik, miskien inkopies gaan doen, miskien vir petrol of spaar vir iets spesiaals? Ek wil graag jou antwoord lees nie. As jy wil ook leer digital skills en hoe mense aanlyn 'n inkomste bou, skryf vir my, begin hier onder in die comments en dan wys ek vir jou hoe.